Goeienaand, ons gaan vandag aandag gee aan die bankrekonsiliasiestaat wat deur 'n onervare boekhouer reeds opgestel is en wat nie ooreenkom met die saldo nie. Ons moet dus 'n addisionele bankrekonsiliasiestaat opstel sodat ons kan bepaal wat is die regte bedrag wat in die bankrekening moet wees aan die einde nadat al die regstellings gedoen is en hoe die bankstaat se saldo sal verander as gevolg van inskrywings wat die bank nog nie voltooi het nie. Ons gaan ons bankrekening begin met 'n saldo van 6500 en ons gaan ons bankrekonsiliasiestaat begin met 'n oortrokke saldo van R2413. Ons toon dus die saldo in die bankrekening aan die kredietkant as 6500. Ons begin die bankrekonsiliasiestaat met 'n debietsaldo volgens die bankstaat met 2413. Onthou dat die bankrekonsiliasiestaat word altyd teenoorgestelde van die bankrekening aangeteken, want in ons boeke sal ons die bank debiteer as ons geld in die bank deponeer, omdat dit die geld in die bank vermeerder. In die bank se boeke sal die rekening krediteer, want hulle beskou hulle kliënte as krediteure of laste. Na ondersoek is vastgestel dat die volgende transaksies wat op die bankstaat voorkom nie deur die boekhouer in berekening gebring is nie. So hierdie transaksies is al reeds deur die bank voltooi, maar dit moet nog in die boeke van die besigheid voltooi word. 'N Tjek vir 500 wat van Seluki ontvang is ter vereffening van sy rekening van 557 is deur die bank gedissonereer weens onvoldoende fondse. Kanselleer dus hierdie tjek aan die kredietkant van die bankrekening, want toe ons die geld ontvang het, het ons in die KOJ aangeteken en die geld in die bank het vermeerder. Nou is die geld nie meer beskikbaar nie, omdat die persoon se tjek gekanselleer is, so ons moet ons bankrekening krediteer en ons moet wys dat debiteure kontrole gedebiteer sal word. Die bank hef R20 ten opsigte van bankkoste en R85 ten opsigte van rente op oortrokke bank. Ons sal dus in ons grootboekrekening toon dat die geld in die bank verminder en ons gaan die bankrekening krediteer en ons sal die bankkoste rekening debiteer met 20 en die uitgawe vir rente op oortrokke bank debiteer met R85. Dan is daar 'n vaste deposito van R1000 wat verval het. Die kapitaalbedrag plus die rente van 120 is direk in die bankrekening gedeponeer. So ons moet aandui dat die geld in die bank vermeerder het. Daar's geld inbetaal in die bank, so ons gaan die bankrekening debiteer met die R1000 vaste deposito wat verval het wat nou terugbetaal is binne in die bankrekening en ons sal ons bankrekening debiteer met R120 vir die rente. Tjek nommer 101 is gedurende November 2014 ten gunste van Soweto advertensie uitgereik vir die drukwerk van katalogusse. Sodra ons sien dat die tjek lank gelede uitgereik is, moet ons eerstens bepaal of hierdie tjek verjaar het of verouderd is. Dit beteken dat hy ouer as 6 maande is. As ons gaan kyk na November is die tjek uitgereik, so Desember, Januarie, Februarie, Maart, April, Mei. Dit beteken hierdie tjek is ouer as 6 maande en is dus nie meer 'n geldige tjek nie, so hierdie tjek sal gekanselleer moet word. Toe ons die tjek uitgeskryf het, het ons dit in die kontantbetalingsjoernaal aangeteken, so nou gaan ons dit in die debietkant van ons bank aantoon om te wys dat hierdie tjek gekanselleer moet word. En nou skuld ons weer hierdie geld aan Soweto advertensie, so ons krediteure kontrolerekening sal gekrediteer word en die bank sal gedebiteer word met die tjek. 'N Tjek aan ABC Handelaars vir R4000 ter vereffening van hulle rekening van R4456 is gedissonereer weens onvoldoende fondse. Die tydperk waarin korting toegestaan is, het reeds verval. Dit beteken ons gaan nie meer korting op hierdie tjek ontvang nie. Die korting sal gekanselleer word in die algemene joernaal, maar die tjek sal gekanselleer word in die kontantontvangste joernaal, want toe die tjek uitgeskryf is, was dit in die KBJ uitgeskryf,
So as jy die tjek verval, beteken dit ons moet hom kanselleer in die KOJ, so ons gaan ons bankrekening debiteer met 4000 en ons sal krediteer, kontrole krediteer met 4000. Dan is daar die biedorde vir 228 ten gunste van Telkom vir die telefoonrekening wat op die bankstaat voorkom. Die bank het dus reeds hierdie inskrywings voltooi. 'N debietorde beteken die bank het namens ons geld uitbetaal, so ons gaan ons bankrekening krediteer en wys dat die telefoonrekening gedebiteer sal word met R228. Al die inskrywings is nou voltooi, wat nie deur die boekhouer voltooi is nie. Ons kan dus nou ons bankrekening saldeer en bepaal wat is die saldo na al hierdie addisionele inskrywings voltooi is. Die kredietkant is meer as die debietkant, so die salderingssyfer sal aan die kredietkant afgebring word, 2113. In ons bankrekonsiliasiestaat sal ons dus toon dat daar kredietsaldo in die bankrekening is van 2113. Die bankrekening se saldo word aan dieselfde kant aangeteken as wat dit afgebring is in jou bankrekening. Na die vorige bankrekonsiliasiestaat kyk, wat foutiewelik opgestel is deur die onervare boekhouer, sien ons dat daar 'n tjek vir R100 is en as ons gaan kyk na nommer D van die addisionele inligting, het ons die tjek gekanselleer omdat die tjek ouer as 6 maande was. Die ander tjeks wat hierso is vir die 500 en 200 en die uitstaande deposito van 1000 moet nog steeds op die bankrekonsiliasiestaat aangetoon word, want dit is uitstaande cheques en uitstaande deposito's wat die bank in die toekoms op die bankstaat sal aanteken. Ons sal dus op hierdie bankrekonsiliasiestaat die twee uitstaande cheques weer 'n keer opskryf en dit is nou die korrekte bankrekonsiliasiestaat en ons sal die R1000 vir die uitstaande deposito weer aanteken. As ons nou kyk na die bankrekonsiliasiestaat, nadat ons al die addisionele inskrywings voltooi het, is die totaal aan die debietkant en die kredietkant dieselfde, wat 'n aanduiding is dat al die foute reggestel is. Wat het ons geleer? Gebruik die saldo volgens die bankstaat as beginsaldo in jou bankrekonsiliasiestaat. So waarmee hulle opgehou het in die bankstaat, is die saldo wat ons mee sal begin in die bankrekonsiliasiestaat. Die foutiewe saldo in die bankrekonsiliasiestaat in die bankrekening gaan ons gebruik wanneer ons ons bankrekening opstel. Teken al die inskrywings wat 'n invloed op die bankrekening sal hê aan sodat ons hierdie banksaldo kan aansuiwer. Teken die eindsaldo in die bankrekening wat nou bereken is in die nuwe bankrekonsiliasiestaat aan. Aan die kant wat dit in die bankrekening afgebring is en indien al die foute en weglatings aangeteken is, sal die debietsaldo en die kredietsaldo ooreenkom, wat 'n aanduiding is dat alles reggestel is en dat die bankrekonsiliasiestaat voldoende is.